Mag wees dat 'n uitvryt is baie keer baie baie meer konservatief, baie meer takties. En een speler wat die wêreld oor praat wat nou Britse leeu is Pollock, Henry Pollock van Northampton wat nou in die Leeu's ingesluit is. Hy laat mens baie dink aan Bobby Skinstad. Maar hulle spasie nodig hê. Die ding moet nie, jy wil nie te veel vir Bakkies Botha en Danie Rossouw nodig hê nie. Jy soek spasie. En ek dink dis wat hierdie wedstryd vir my so interessant maak. Die een wedstryd is 'n verdedigende wedstryd waar jy weet ek gaan elke kans moet vat wat ek kry. Ek gaan strafskoppe vat, ek gaan myself in die regte posisie kry op die veld. Maar die ander wedstryd is in hierdie wedstryd dat die een span in Bordeaux wil daai French flair wys. Hulle wil hardloop rugby kyk. En as jy dan kyk na die twee spanne, dis vir my opmerklik dat die Franse het gemiddeld 10 meer punte per wedstryd as Northampton. En dit bring my by die groot vraag is, finale is juist daai geleenthede wat jy moet aangryp om punte te kry. Maar is daai aanval die beste? Ons het al baie keer gepraat oor verdediging speel 'n groot rol. Hier is twee spanne wat baie goeie verdediging het, maar ook baie maklik kan aanval.